Vanoggend praat ons oor die besluite wat ons neem. Dit doen ons elke dag, dit doen ons eintlik elke oomblik. Van die besluite wat ons neem is nou maar 'n bietjie klein alledaagse goedjies wat nie 'n vreeslike impak op my lewe het nie. Maar dan neem ons ook groot besluite wat 'n massiewe impak op my lewe het en wat uit die aard van die saak ook 'n massiewe impak op ander mense se lewens het. Dan is daar daai besluite waaroor ons vir onsself sê, ek het dit alweer gedoen. Lyk vir my ek leer nie. Het iemand al dit vir hulle self gesê? Alweer, hoekom doen ek dit? Hande op, wie dit al gedoen het? Steek almal op, daar sê, is waar van almal van ons, groot goedjies of klein goedjies. Nou, waarop ek graag wil fokus vanoggend is dat my verlede vorm my besluite in 'n groot mate. My verlede bepaal baie van my besluite. En dit gebeur sonder dat ek daarvan bewus is. Maar die vraag om te beantwoord is, besluit my verlede oor wat ek nou gaan doen. Die teks, Spreuke 26 vers 11. En dis grafies. Dis skokkend. Dis skerp en is 'n ongemaklike teks. Soos 'n hond wat na sy braaksel toe terugkom, soos 'n dwaas wat dieselfde dwaasheid weer begaan. In 'n ander vertaling, soos 'n hond wat na sy eie braaksel terugkeer, soos 'n dwaas wat dom dinge oor en oor doen. Dis nogal, ek kry ook daai gevoel van, dis nogals harde woorde. Nou, honde in die Bybelse tyd was nie troeteldiere nie. So in die Bybelse tyd is 'n hond beskou as 'n onrein aasvoël, is 'n wilde aasvreter. Honde was gevaarlik, honde was aggressief, honde het gejag in troppe, en dit was in die Bybelse tyd, en vandag nog steeds, want in besonder in die Bybelse tyd, 'n geweldige belediging om vir iemand te sê, jy is 'n hond. En hierdie beeld van braaksel waarna die hond terugkeer, symboliseer iets van skadelikheid en destruktiwiteit en iets wat aanstootlik is. So wat hierdie teks sê, dwaasheid is nie net oor foute maak nie, maar dit is ook om nie uit foute te leer nie. En dit gaan in hierdie gedeelte oor 'n hond wat terugkeer en wat terugkeer en wat terugkeer. So dit gaan in hierdie gedeelte, as die Here hierdeur met ons praat, oor 'n patroon in my lewe of oor 'n sekere siklus. In besonder 'n herhaalde terugkeer na gewoontes wat destruktief is. 'n terugkeer na gewoontes wat vir my skade doen. Nou dit is 'n menslike neiging. Dis waar van almal van ons, dis in ons aard om terug te val in ou patrone. Om selfs te verval in ou patrone. Al is dit disfunksioneel en al het ek reeds die negatiewe gevolge daarvan ervaar, is dit verskriklik maklik om weer terug te val in 'n ou patroon. En dit is wat ons doen, en dit is hoekom hierdie teks in die Bybel staan, en dit is iets waaroor die Here met ons wil praat. So in hierdie gedeelte is dit 'n Bybelse waarskuwing teen terugval en herhaling van ou skadelike patrone. Want hierdie goed speel hulle uit in die besluite wat ons neem. En ek gaan vir julle 'n paar voorbeelde noem. Die eerste is in verhoudings. Party mense, om een of ander rede, gaan altyd weer terug na toksiese verhoudings. Iemand sal getroud wees, 'n vrou sal getroud wees,
met 'n man wat haar mishandel. Hy gaan dood of hulle skei, en die kans is baie goed, dat sy weer iemand sal kies, wat dieselfde aan haar doen. Verlede jaar kry ek 'n oproep uit Johannesburg. Iemand wel die persoon sê, vra toe vir my, hoorie, gee 'n bietjie raad hierso. En sy sê toe vir my, dis 'n familielid van haar, wat getrou het met 'n man wat haar mishandel het, en die ding het toe na 'n egskeiding uitgeloop. Sy het man nommer 2 getrou, selfde storie. Man nommer 3 getrou, selfde storie. Selfde storie. En nou het iemand vir hulle gesê, maar daar's iets demonies daar. Toe sê ek vir wat hier is dat hierdie vrou het 'n verlede wat maak dat sy elke keer weer dieselfde keuse maak, elke keer weer terugval in dieselfde patroon. Dit maak nie sin nie, dit maak nie logies sin nie. Hoekom gaan mens altyd terug na 'n verhouding waarin jy verneder word, of manipuleer word, of beheer word, of 'n verhouding wat emosioneel koud is? En nou, dink mooi, as 'n mens, as iemand geneig is om terug te gaan na toksiese verhoudings, dink net die swak besluite wat iemand neem met hierdie patrone. 'n tweede voorbeeld is verslawende gedrag. Kom ons begin by dobbel, want dobbel in ons land raak groter en groter en groter. Iemand van Ou Mitchell het gesê, dobbel in ons land is so groot dat die ekonomie as gevolg daarvan begin seer kry. Dat mense spandeer soveel geld op dobbel, dat hulle nie meer genoeg geld het om ander goede te koop nie. En as ek nou hierdie syfers reg het, maar julle ken my wiskunde, in 2024 klink dit vir my in die eerste 4 maande van 2024 is 1100 triljoen rand uitgedobbel in Suid-Afrika. Dit is 40% meer as die vorige keer. En mense gaan nie meer noodwendig casinos doen nie, maar dit kan nou aanlyn gedoen word, nee. Daar's apps en apps en apps en apps om aanlyn te dobbel. Vandag in die koerant is die storie van Oscar Bishop. Julle kan dit lees. As ek die artikel reg lees, sy pa het gedobbel en hy het saamgegaan. Hy het 'n bietjie begin dobbel en toe was dit casinos, en op die ouend het hy besef, dit het hand uitgeruk en hy het gevra dat hulle hom verbied om daarin te kom. En toe hy in COVID erns het hy begin om aanlyn te dobbel. Hy sê dat hy was so verslaaf daaraan dat hy in die stort sou staan. En as daar op sy foon iets wys, sal hy eers gaan check. En hy sê R25,000 'n maand later, R2 miljoen later, het hy besef, maar dit moet nou ophou. Toe maak hy die ontdekking dat sy seuns sukkel met dieselfde patrone. So, terugval in 'n ou patroon. Alkohol, selfde storie, dwelm, selfde storie, eet, dat iemand sal sê, ek voel nie so lykie, et cetera, en dan is dit maar net weer verval in dieselfde patroon, met medikasie ook. Ek het op 'n stadium iemand geken, self met die persoon te doen gehad, wat 'n voorskrif by 'n psigiater gekry het. En dan dit reg gekry het om daai voorskrif 4 keer in 'n maand te kry. So sy het 'n maand se pille het sy in 'n week gedrink. Dan sy met die voorskrif van 'n ander apteker gaan, ek weet nie presies hoe dit, ek weet nie hoe mens daai doen nie. En so het sy 1 maand se pille het sy gedrink in 'n week, terug gaan na dit. Maar julle dink van, hoekom doen ek dit? Hoekom doen ek dit? Kyk die skade wat ek doen. En, maar volgende maand, maar weer terug, né? So weer 'n keer, as ek met hierdie patrone lewe, hoe lyk die besluite wat ek neem? Negatiewe denkpatrone.
'n negatiewe denkpatroon is 'n patroon, is 'n manier waarop ek dink, is 'n manier waarop ek val altyd terug om so oor goed te dink of om so oor goed te redeneer. Hier's 'n paar voorbeelde, soos alles of niks denke. Party van ons het 'n alles of niks denke. So dis of perfek of is 'n mislukking, daar's niks in die middel. Nou kan jy dink, as jy kies om so te leef en kies om so te dink, wat is die impak daarvan op jou lewe, né? Oor veralgemening, een negatiewe ervaring, iemand het een negatiewe ervaring en sê, want dis hoe my hele lewe gaan lyk. Iemand sal byvoorbeeld sê, ek het hierdie persoon vertrou, daai persoon het my vertroue teleurgestel, ek gaan niemand ooit weer vertrou nie. Julle hoor, dis negatief en dis vals. Maar dit is hoe party mense leef. Om goed persoonlik op te neem. Alles is my skuld. Jy weet, as iets verkeerd gaan, my skuld. Jy weet, as my kinders iets verkeerd of iets dom gedoen het, my skuld. Ons weet dis nie realisties en ons weet dis nie die waarheid, maar tog altyd weer terug na daai ding. Dink wat doen dit aan jou as jy altyd vir jouself moet sê, maar dis my skuld, ek is die oorsaak daarvan. Katastrofering, die doen mense nogal dikwels, verwag altyd die ergste. En maak altyd van 'n klein ding 'n massiewe ding. Dis 'n denkpatroon, né? Om gedagtes te lees, né? Party mense doen dit. Om te sê, maar ek weet wat ander mense dink, ek kan dit in hulle oë sien. Ek weet wat hulle van my dink, en daai dink is gewoonlik negatief. Nou, ek kan sien, sy like my nie. Ek kan sien, sy respekteer my nie. Of hy, julle hoor wat ek sê. Weer 'n keer, as dit die denkpatrone is waarin ek verval, dan neem ek 'n klomp nie goeie besluite nie. 'n Ander voorbeeld is spandeer. Party mense spandeer net eenvoudig te veel. Kan hulle self nie inhou nie. En die ironie is dat dit baie keer ouens is wat reeds finansiële krisisse gehad het, maar net weer terugval in daai ou patroon. Dis letterlik uitskuld, inskuld, uitskuld, inskuld. Nou weer 'n keer, as dit die patroon is waarvolgens ek leef, dink net aan die destruktiewe besluite wat ek dan neem. 'n verdere, laaste voorbeeld is 'n voorbeeld wanneer iemand dink dat hierdie ou hou nie van my nie, of dink ek word verwerp en dan reageer met aggressie wat heeltemal buite verhouding is. En dan neem 'n mens dom besluite, en waar kom dit vandaan? Dit kom waarskynlik uit jou kinderdae. Jy weet, as ek as kind geïgnoreer is, of as ek as kind misken is ek super sensitief vir verwerping. So iets wat nie eers dit is nie, interpreteer ek as dit, en dan die reaksie met aggressie. Of, ek weet of julle al met dit te doen gehad het, ek het al, iemand bedank net by die werk, word bietjie gekritiseer, en bedank. Hierdie mense waardeer my nie, hierdie mense respekteer my nie. Weer 'n keer, 'n besluit, onverantwoordelike besluit, vanuit emosionele wonde van die verlede. So 'n besluit wat bepaal is, wat gevorm is deur my verlede. Hoekom doen ons dit? Ek gaan 3 goed sê. Die een is, jy weet, hoekom verval ons in hierdie ou patrone? Hoekom gebeur dit? Nommer 1, baie keer is ons sommer net regtig dom. Kan ek dit sê? Net onwys. En ons leer nie uit ervaring nie. Die tweede is dat dit kan aangeleerde gedrag wees. Dit is so normaal. Dis maar net, it's my way. Dis my manier. Die derde is dat dit gewortel is in kinderdae, dat ek pyn dra wat nooit genees het nie, of dat ek loop met behoeftes as 'n kind wat ek gehad het wat nooit bevredig is. Hierdie teks wil ons bewus maak van hierdie patrone. En hierdie teks wil ons aanmoedig en eintlik skok met die woord braaksel en hond om daarvan los te kom. So is eintlik 'n grove teks, maar om 'n punt baie helder en duidelik oor te dra. Wanneer ons loskom, neem ons beter besluite. Ons neem beter besluite vir onsself. Ons neem beter besluite wat ander positief raak. En onthou, en ons neem ook beter besluite vir God. Want
baie van hierdie ou patrone waarin ons verval is nie tot eer van die Here nie. En nommer 1 en nommer 2, dat baie van hierdie swak besluite plaas my buite die plan en die wil van die Here vir my lewe. Wanneer ek hieruit loskom, hieruit kan losbreek, dan eer ek die Here met die manier waarop ek leef. Dit bring vir my vryheid, vanselfsprekend, dit bring verandering, want dis nie die verlede wat besluit nie. Dit is nou, ek kan nou besluit. Dit is nogal, dit klink weird, né? Dit klink weird as iemand sê, maar ek kan nou besluit. Want dis nie die verlede wat namens my besluit nie. En dan natuurlik, wanneer ek uit die goed vrykom, dan is dit God se waarheid wat my lei. Dan is dit byvoorbeeld nie die stuk verwerping wat ek ervaar het, wat maak dat ek aggressief reageer en sommer my werk bedankie, wat dan saak maak is wat God sê oor my, dat ek sy geliefde kind is. En dis dan die waarheid waarmee ek leef. Nou, om hierdie patrone te breek, 'n paar gedagtes. Nommer 1, dink eers mooi en rustig voordat jy 'n besluit neem. Almal van ons. Kyk na die pros, kyk na die cons, vra na die redes agter my besluit, vra na my motiewe agter my besluit. So net eers stop, nie sommer net laat waai nie. Stop en dink. Nommer 2 is self-awareness, om eerlik en objektief na myself te kyk. Dit is nie altyd so maklik nie. En die eerste is om terug te dink oor die besluite wat ek in my lewe geneem het, wat vir my pyn gebring het. En om dan vir myself te vra, hoekom het ek daai goed dalk oor en oor gedoen? Die tweede om na te kyk is na my sterk emosionele reaksies. Wat veral 3 goed is. Jy sien, 'n mens, ons almal reageer emosioneel op goed, né? Wat normaal is. Maar daar's baie goed waar ons emosionele reaksie so sterk is, so uit verhouding uit groot is, dat ek moet vra, maar hoekom reageer ek so erg? Dit is dikwels vrees, woede en skaamte. 'n reaksie vanuit skaamte is byvoorbeeld dat ek sal teruggaan na die plek van ek is minderwaardig, ek is nie goed genoeg nie, ek hoort nie. Verstaan, dis 'n oordrewe emosionele reaksie op iets wat gebeur het. En al hierdie goed sê vir ons dat dis reaksies vanuit my verlede, vanuit ou wonde. En ek moet na myself begin kyk en oor myself begin dink, eerlik, en sê, maar wat is die patrone wat ek raak sien in my lewe? En die goede moet 'n mens bidend doen. Want ons het die insig nodig van die Here Jesus. Ons het die insig nodig van die Gees van die Here wat in ons is, om ons oë oop te maak vir onsself. Hierdie is 'n ongelooflike teks in Psalm 139. Dis uit die 2020 vertaling. Ondersoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my ontstellende gedagtes. Kyk of ek nie op 'n pad van verdriet is nie. En lei my op die ewige pad. Is dit nie 'n mooi versie? As ek begin dink oor myself en dalk die herhalende patrone waarin ek vasgevang is, wat maak dat ek nie goeie besluite neem om dit vir die Here te sê. Letterlik soos wat dit daar staan. Here, die ander vertaling sê, wat is die woord wat die ander vertaling gebruik? Die grond my, o God, die grond my hart. Dus Here, kyk die binnekant, nee, want ek wil nie op 'n pad van verdriet wees. En deel van bidden doen, is om die Here se genesing te soek. En dit is om my hart na die Here te gaan, my hart voor die Here oop te maak, en om te vra.
Want Jesus breek destruktiewe patrone. En as dit na Jesus gaan, dan kry ek die waarheid. Die waarheid dat hy vir my lief is. Die waarheid dat hy my aanvaar soos wat ek is. Die waarheid dat ek goed genoeg is vir hom. Die waarheid dat hy vir my sorg. Die waarheid dat ek kan ontspan en ek hoef nie so 'n drama te maak van alles in die lewe. Dis die genesing wat Jesus bring. Iemand het gesê, Jesus came not just to forgive us, but to redeem our story. En dis die sleutel in dit alles. Aan die een kant, ja, na myself kyk, en oor myself dink, eerlik wees, objektief na myself kyk. Nommer 2, die genesing is 'n genesing wat net die Here Jesus vir my kan gee. Dan die derde ding wat belangrik is om hulp te kry, wanneer ek hierdie goed ontdek. En dit is nie so maklik om daar uit te kom. Om hulp te kry. En dit vat nogal, nie sê manne moet nie, want dan klink dit as 'n vrou sê moet dit nie. Dit vat mense moed, vir party, om uit te reik na iemand en te sê, hiermee sukkel ek, help my, asseblief. Partykeer het ek professionele hulp nodig. Dalk 'n sielkundige nodig. Dalk 'n beraader nodig om my te help. En ek het familie en ek het vriende nodig. Want ons het almal blinde kolle. Daar's goed wat ek doen, wat ek nie van weet nie, wat ander mense weet. En dit is nogal pynlik baie keer, maar dis handig. As mense van my kan sê, weet jy doen dit as dit gebeur. My eerste reaksie sal wees, nee, julle hoor wat ek sê, maar ons het mense nodig in ons lewe, mense wat vir ons lief is en omgee, wat die blinde kolle vir ons kan wys, wat vir ons kan sê, weet jy as dit gebeur, dan maak jy altyd so. Dan begin jy altyd dit doen, of jy begin altyd dit dink. Jy raak altyd so negatief. Jy oorreageer op hierdie goed. Nee, en verstaan, my eerste reaksie sal wees, maar dis geregverdig om te oorreageer. Nee, ek oorreageer nie. Nee, ek oorreageer nie, maar mens kan nie dit net aanval. Hoor julle wat ek sê? Dan moet 'n mens net jou mond hou. En luister na die goed wat mense oor my sê, wat vir my lief is, want dit kom altyd van 'n goeie plek. Net eens 'n bietjie daaroor gaan dink. Want iemand anders kan my help om hierdie goed raak te sien wat my lewe seer maak. En ons kort accountability partners. Ek weet nie wat is die Afrikaans vir dit nie. Maar ons kort iemand wat vir ons vra, hoe gaan dit met daai ding? Doen jy beter? En dan maak Jakobus 5 vers 16 sin. Bely dan julle sondes teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Nou daai teks het vir my in my voorbereiding totaal nuwe betekenis gekry. Want ek dink as ek nou sê, bely jou sondes hier teenoor iemand sodat iemand vir jou kan bid, sal die mense sê, no, ek kan nie jou vertel nie. Ek gaan niemand vertel nie, dis ek reg as ek sê, dis my eie ding. Nee? En ek sal dit ook nie doen. Hoor julle wat ek sê, verstaan, daar's mos 'n, dit van, ja, is ongemaklik met jou eie swakhede en goed. Maar as ons binne hierdie konteks praat, maak hierdie teks my ongelooflik baie sin. Om na iemand te gaan wat jy vertrou en te sê, weet jy ek het 'n drankprobleem. Ek het 'n dubbelprobleem. Dis my recurring pattern. Of ek is geneig om alles in 'n negatiewe lig te sien. Verstaan, dis ook iets wat ek bely teenoor iemand, Jy saai dit nie uit nie, maar jy bely dit teenoor iemand wat kan sê, maar daarvoor sal ek kan vir jou bid. En daaroor gaan ek jou check. Ons het teenoor mekaar die verantwoordelikheid om mekaar te check in die mooi sin van die woord. Ek doen dit baie keer as iemand vir my gesê het, hoor jy, ek gaan dit doen,
dan sal ek die volgende dag 'n WhatsApp stuur en sê, en toe? Het dit gebeur? Weet julle wat die waarde daarvan is? Ek het jou gehoor, ek wil jou baie graag help en ek gee om vir jou, so ek gaan jou vra. En dis hoekom die Here ons deel gemaak het van mekaar se lewens. So, ons moet hierdie goed maar baie keer net vir iemand sê. Of aangaan daarmee, of sê, beginnende by die Here. Eerlik na myself kyk, maar my vriende, my familie, my geloofsgemeenskap, met hierdie goed vertrou. Dink 'n oomblik oor 'n besluit wat jy nou moet neem. Né? En dan vra jy vir jouself, gaan hierdie besluit gevorm word deur my verlede? Kom ek noem 'n voorbeeld. Iemand besluit om aansoek te doen vir 'n werk en besluit dan om dit nie te doen nie, want ek het al soveel keer probeer. Dit is hoe hierdie goed in ons lewens werk. En dan is dit my verlede wat my besluit oor die toekoms bepaal. Of gaan ek my besluit neem met wysheid? Of gaan ek my besluit neem aan die hand van die woord en die wil van die Here? Wanneer ons besluite neem met wysheid en besluite neem volgens die woord en die wil van die Here, dan neem ons goeie besluite. Amen.